Maart, ons skryf ons by die skool van Christus in. 1 Maart, Christus self ons leermeester. Almal wat moeg is vir sonde, word aangemoedig om hulle in te skryf. Kom na my toe, almal wat vermoeid en belast is, en ek sal julle rus gee. Matteus 11 vers 28. Die soete stem van genade val vandag op u ore. Die hemelse uitnodiging kom vandag tot u. Vandag sê alles in die hemele: Kom, kom, want alle dinge is nou gereed. En laat hom wat wil die water van die lewe neem, verniet. Dit is nou dat ons kinderlike eenvoud nodig het. Ons moet sorg dat daar aan alles, soos hoogmoed en ydelheid en dwaasheid, 'n einde gemaak word. Ons het die oordeel in sig. Manne en vroue sal op groter krag as enige menslike hulp moet steun. Hulle moet op die magtige arm van Jehovah leun. Daardie dag is in sig, wanneer die werke van die mense beproef sal word en ons wil hê dat u u gereed moet maak. Ons smeek u, maak u los van die hoogmoed van die wêreld, die hoogmoed en die ydelheid en die dwaasheid van die lewe. Jesus het u lief. Jesus ontferm hom oor u. Hy stuur die engele skare om u te dien. En nou, terwyl die ganse hemel u belange op die hart dra, sal u self u belange op die hart dra? Sommige mense skyn te vrees om God aan sy woord te hou, asof dit aanmatigend sou wees. Hulle bid dat die Here ons moet leer en tog vrees hulle om die pligtige woord van God te glo dat ons wel deur hom geleer is. Solank ons nederig en met 'n ontvanklike gees, gewillig en gretig om te leer, na ons hemelse Vader kom, waarom sal ons aan die vervulling van sy eie belofte twyfel? As u sy wil gesoek het, is u aandeel in die samewerking met God om te glo dat hy u sal lei en rig en seën om sy wil te doen. Dit is Christus wat sy volk vandag lei en hulle leer waar en hoe om te werk.